3490 aansoeke is landwyd ontvang vir visvangregte. Maar net 593 daarvan is toegestaan vir onder meer tradisionele lynvis, stokvis en tjokka. En asof dit nie erg genoeg is nie, het die departement van landbou, bosbou en visserye bestaande regtehouers eers laat weet dat hulle aansoeke onsuksesvol was op die dag wat hulle huidige permitte verval het. Ek is dan gestaan 6 af uit die skool uit. Ek is 'n visserman 40 jaar lank al. Ek is 51. Wat gaan ek nou doen? Hoe gaan ek my kos op my familie se borde sit? Wat sê ek my kinders is nie die universiteit? Ek weet ek soek help. Minstens 30 skuite in die Port Elizabeth omgewing wat werk verskaf aan gemiddeld 7 vissermanne elk, lê op anker by die Port Elizabeth, St. Francis en die Port Alfred hawe. Hulle bemanning is nou sonder heenkome. Dis juist die tyd van die jaar wat vir al die geelbek in die Oos-Kaap loop en die plaaslike vissersbedryf 'n bloeityd beleef. Skuiteienaars en vissermanne het by die hawe 'n vergadering gehou om die pad vorentoe te bespreek. Hulle wil die saak graag na die Hooggeregshof neem, maar dit gaan hulle R150.000 uit die sak jaag. Geld wat hulle nie nou het nie. Augustus 2013 het ek 'n nuwe boot bekom met goedkeuring van die departement. In dieselfde tyd is 'n nuwe vissersboot lisensie bekom wat geldig is tot Augustus 2014, met ander woorde 'n hele jaar tydperk. Dit is nou intussen weggeneem met die verval van die ou lisensies, die kommersiële reglisensie op 31 Desember 2014. Die vissers wag nou vir 'n amptenaar van die visserydepartement om die week met hulle te vergader.